Want elkeen wat homself verhoog, sal verneder word, en wat homself verneder, sal verhoog word. Lukas 14 vers 11. Die begeerte na selfverheffing was die begin van sonde in die heelal, en dit bly die grootste gevaar vir die menslike siel. Hoogmoed is die wortel van alle boosheid. Dit is 'n misleidende mag wat die hart verhard en die verstand verblind vir die heerlikheid van God. Wanneer ons die hoogste plek soek en smag na die eer van mense, tree ons in die voetspore van die aartsvyand. In die skool van Christus is die eerste les wat geleer moet word, die les van selfvernedering. God kan niks doen vir die hart wat reeds vol is van homself nie. Eers wanneer die eie ek ontledig word, kan die goddelike teenwoordigheid inwoon. Nederigheid is nie 'n natuurlike eienskap nie, maar 'n gawe van die Heilige Gees. Dit word gebore wanneer die siel die oneindige liefde en opoffering van die Verlosser aanskou. Hoe nader ons aan Jesus kom, hoe minder sal ons onsself prys en hoe meer sal ons ons eie onwaardigheid besef. Ware grootheid in die koninkryk van die hemele word nie gemeet aan posisie of mag nie, maar aan die mate waarin ons bereid is om ander te dien. Die weg na verhoging loop altyd deur die vallei van ootmoed. Wie bereid is om hier op aarde die minste te wees, sal deur God self erken word as die meeste. Christus het sy koninklike kleed neergelê om die kleed van menslikheid aan te trek, sodat hy verlore mense kon ophef. Hy het nie gekom om gedien te word nie, maar om te dien. As ons dieselfde gesindheid openbaar, sal ons vind dat daar 'n vrede is in die nederigheid wat die wêreld nooit kan gee nie. Laat ons elke dag ons selfsugtige ambisies aan die voet van die kruis neer te lê. Slegs deur onsself voor God te verneder, kan hy ons verhoog tot die waardigheid van medewerkers in sy verlossingsplan. Hemelse Vader, ons erken dat die menslike hart geneig is tot selfverheffing en trots. Ons vra dat U ons harte sal deursoek en elke spoor van hoogmoed sal verwyder. Leer ons wat dit beteken om waarlik nederig te wees en help ons om die pad van selfverloëning te kies. Mag ons waarde alleen in U gevind word, mag ons lewens 'n weerspieëling wees van die dienende liefde van Jesus. In Jesus se naam. Amen.